Ons lees die oordeenking vir die 9de Augustus uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif by vanoggend se oordeenking is lammertjies. Ons teksvers kom uit Jesaja 40 vers 11. Soos 'n herder versorg hy sy kudde. Die lammers maak hy bymekaar in sy arms en hy dra hulle teen sy bors. Hy sorg vir die lammeroeie. As dogtertjie het ek 'n hanslam op ons dorpserf aangehou. Wanneer ek by die kombuisdeur uitgekom het, was die lam reeds daar, huppelend met sy stertjie kwispelend tussen sy winkelrige agterpote. Hy het my oral gevolg, met sy snoet in die waai van my been. Ek was sy herder en versorger. Hy het my onvoorwaardelik vertrou en blindelings agter my aangehardloop. Klein soos ek was, wou ek hom koester en vertroetel en oppas teen gevaar. God vind 'n behaag daarin wanneer ons in die waai van sy been loop. Hy wil hê dat ons van hom afhanklik sal wees. Hy vind vreugde daarin om ons te versorg en te beskud. In Jesaja 40 word die beeld gebruik van die herder wat tydens lammertyd die lammers optel en die ooie versigtig hanteer. Dit versinnebeeld die groot omsigtigheid waarmee God na sy kinders omsien. Die prentjie van die lammers en lammerooie ontroer 'n mens. Die wat op skaapplase groot geword het, ken die aanhoudende geblêr van ooie wanneer hulle na hulle lammers soek en ook die angstige geroep van lammers wat nie hulle ma kan kry nie. Die Israeliete wat met skape geboer het, het die simboliek goed verstaan. Daarom was die Pasga, wanneer 'n lam sonder gebrek geslag moes word, vir hulle 'n aangrypende, betekenisvolle gebeurtenis. Here, dankie vir die kragtige simboliek van die Bybel wat vandag nog tot ons spreek. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.